welkom by die tweede episode van MatieMedia se geselsprogram ChalkTalk. Die program waar ons met interessante mense in en om Stellenbosch gesels. My naam is Jana Wenzel en ek is jou aanbieder vir vandag. Met my op die rooi bank is Lara Terry, nagraadse onderwysstudent en bestuurder van Youth Childcare and Tutoring. Lara, vertel vir ons bietjie meer van jouself en waar jy vandaan kom. Ek kom oorspronklik van Durbanville af in Kaapstad en ek was in Stellenbosch Hoërskool en ek het 3 jaar hierso by Stellenbosch geswat, BA Geesteswetenskappe en ek is nou 'n nagraadse onderwysstudent by Stellenbosch. Okay, cool. En waar het jou liefde vir kinders ontwikkel? Toe ek 16 was, het ek by een van ons familievriende se soos daycare center gewerk. En nadat ek baie soos in skoolvakansies gebabysit of getutor of geopeer en van daai tyd af is ek net mal oor kinders en ek was daar baie uitreike gewees om met die kerk waar ons met soos 300 kinders 'n dag gespeel het. So ja, ek dink my liefde definitief ontwikkel op 'n baie jong ouderdom. Klink baie cool. En hoe het dit gebeur dat Youth op die been gebring is en presies wat is Youth en wat bied julle aan? Okay, so ek kan die dag onthou wanneer ek besluit het ek gaan soos 'n besigheid probeer oopmaak. Ek het in my kamer gesit in my flat en ek het net hierdie random idee gehad van ek het nie self baie tyd om soos te opeer of te babysit terwyl ek swat nie. So ek het gedink ek kan dalk ander mense kry om dit te doen vir my en dan so inkomste maak as 'n student. So dit was maar net 'n random besluit een dag en toe het ek 'n Facebook page gemaak en oor 'n maand se tyd het ek my eerste kliënt gehad wat nog steeds vandag my beste kliënt is. En van daar af het ek net my besigheid gegroei en ek het omtrent so 15 tot 20 regular au pairs en babysitters wat vir my op 'n daaglikse of 'n maandelikse basis werk. So ek het 'n baie goeie verhouding met hulle ook opgebou oor die laaste 2 jaar. En ja, ek dink die kliënte wat ek het nog altyd by my gebly, hulle het nog nie probleme gehad met enige van my au pairs of babysitters nie en ek dink dit het my half net meer gemotiveer om harder te werk en soos meer te maak het en om dit te geniet want ek hou daarvan om met mense te gesels en vir hulle te help om iemand te soek om na hulle kinders te kyk. So. Het jy ooit gedink dit sou so groot besigheid geraak het, veral op jou ouderdom? Nee, ek dink glad nie so en ek dink baie mense as hulle met my oor die foon praat, want baie van die ma's sal ek nooit regtig in persoon ontmoet nie. So as hulle vir my e-pos stuur of hulle bel vir my dan ek dink hulle besef altyd ek is 'n student nie en dan vind hulle eers soos later uit en dan is hulle soos, okay, dis cool en ek dink nou dat ek onderwys swat, help dit ook want ek dink hulle kan sien soos ek het ook daai liefde vir kinders. Dis nie net dat ek swat in 'n besigheid nie, maar ek swat in die rigting om met kinders ook te werk. So ek dink toe ek besluit het om nagraadse onderwys te doen, was dit ook my besigheid het 'n groot invloed op daai besluit ook gehad omdat ek net my tyd met die jonger generasie net baie geniet het. So jy het nou 'n bietjie geraak aan die studies en goed. Wat doen jy om alles te balanseer? Want jy het nagraadse studies en jy het 'n baie suksesvolle besigheid. Wat doen jy om balans te vind tussen? Wel in die laaste jare het dit baie gegroei my besigheid en ek moet sê hierdie jaar se studies is baie dit vat meer van my tyd as wat dit laas jaar het. Want om 'n onderwyser te word in 'n jaar se tyd as wat jy nou 4 jaar het om dit te swat is dit baie druk op ons. En ek is nou besig met my prakties, so dit is moeilik om e-mails te antwoord, oproepe te vat, invoices te stuur, met au pairs te praat, skedule op te stel, seker te maak almal is happy met die reëlings en dan kry ek so nou en dan soos nuwe kliënte ook wat my sal e-mail of bel. So dit is moeilik om alles te balanseer, maar ek dink ek het oor die laaste 2 jaar soos besef dat jy moet baie keer jou sosiale lewe net aan die kant sit en dit half baie keer los om te kom waar jy wil kom. En dis wat ek die laaste jaar gedoen het, is net ek sien dalk minder my vriende en my familie, maar ek geniet dit nog steeds om net hard te werk en ek werk soos aan my droom en ek werk tot dat ek my besigheid groter eventually kan maak. So ja. In die laaste 2 jaar, dit was obviously baie besig geweest wat ons nou kon aflei.
Wat is die grootste lesse wat jy geleer het? Ek dink om nie soos in myself te twyfel nie. Ek dink as jy jonk is en jy probeer 'n besigheid oopmaak, is dit regtig moeilik want almal is soos, maar jy's te jonk of jy het nie genoeg soos lewenservaring om iets soos dit te doen nie, om met mense te werk wat ouer is as jy nie, want meeste van my kliënte wat die ouers is ouer as ek. Maar ek dink hoe my ma het my groot gemaak het en ek is ook die enigste kind, het my baie soos ek is baie meer selfstandig en ek het nie regtig soos mense om my nodig die hele tyd om te voel dat ek my drome kan bereik nie. Soos ek is nie afhanklik van ander mense regtig nie. En al het ek my ouers en so nog nodig en ek hou daarvan om vriendskappe te bou met nuwe mense, soos ek hou ook daarvan om alleen tyd te spandeer en ek dink in daai tyd wat ek alleen spandeer, werk ek dan meer op my besigheid en my studies want ek het nie soos baie distractions of so nie. En ja, ek dink ook soos om op universiteit te wees is moeilik want daar is baie distractions in terme van eksamens en opstelle wat jy moet skryf, veral as jy BA en B.Ed wat. Maar ek dink soos oor die jare het ek geleer hoe om my lewe te balanseer en ook net te weet soos ek hoef nie soos skaam te voel oor my of half toe te laat dat mense op my neerkyk net omdat ek jonk is of dat ek nie soveel lewenservaring het nie. En ek dink ook tot 'n sekere mate soos my vriendskappe met mense het ongelukkig ook oor die jare soos nie altyd uitgewerk nie, maar ek dink die mense wat ek nou in my lewe het ondersteun my droom en hulle ondersteun my en dit is altyd vir my aanmoedig om harder te werk en ek dink vir al die mense met wie ek nou hierdie jaar swat, hulle het ook 'n baie groot invloed op my lewe want ek sien hulle amper elke dag en as jy in 'n nuwe fakulteit is en jy swat iets nuuts, dan is dit baie keer baie soos oorweldig van jy weet nie altyd hoe dit gaan uitwerk en ek was nie altyd seker dat ek wil onderwys doen nie, maar ek dink na ek my prakties gedoen het ek besef soos dit is vir my en ek geniet dit en ek hou daarvan om met jonger mense te werk en ja, dit is net half hoe my lewe sover was en wat ek al van ander mense ook af geleer het. So ja, ek is bly met waar ek nou in my lewe is en ek kan sien dat dit net beter gaan raak en dit gaan half dat ek weet daar gaan nog moeilike tye wees, maar ek sien baie uit vir daai soos toekomstige planne wat ek gaan hê en hoe my besigheid gaan groei ook, want ek weet ek het al baie soos bereik in daai opsig in die laaste 2 jaar en ek weet dit kan net groter raak en dit kan net beter raak, so ja. En gepraat van toekomstige planne, jy het groot geword as 'n enkel kind en nou is jy elke dag omring met kinders. Beplan jy om self kinders te kry? Ja, definitief. Ek het nie op die oomblik enigiemand spesiaal in my lewe nie, maar ek hoop as ek eendag daai persoon ontmoet, dan sal ek definitief 'n familie wil hê, aangesien ek nie self soos 'n groot gesin het nie, maar ja, met my niggies en my neefies is ek baie, soos ons is baie close, so hulle is soos my broers en susters, maar ja, ek dink definitief ek sal definitief nogal ten minste 3 of 4 kinders wil hê eendag, so ja. Dames en here, dit was Lara Terry. Kyk uit vir episode 3 op MatieMedia.